Medisa het 26 geregistreerde kleuterskole wat fokus op vroeë kinderontwikkeling vir behoeftige kinders. Kinders ontwikkel die vinnigste tussen geboorte en die ouderdom van 9 jaar. In hierdie tydperk word die basis vir leervermoë en waardeontwikkeling vasgelê. Vroeë kinderontwikkeling is 'n geïntegreerde program wat fokus op beskerming, voeding en opvoeding van voorskoolse kinders. Ons staan hier by een van Badisa se kleuterskole in Sandhills en ons gesels met Magda. Wat is die spesifieke program wat julle hier aanbied vir die kinders? Die program wat ons hier bied is wat Badisa vir ons gee en ons werk op temas wat weekliks is. En elke program het sy kreatief en sy fyn en groot materies en al die basiese beginsels wat daaronder gaan. En die kinders wat hier is, omtrent 120 kinders van verskeie plase wat in die omgewing is. Die kinders hier kom uit 'n baie arm gemeenskap. Watter uitdagings bied dit vir julle? Aangesien hulle nou uit die arm gemeenskap is, kinders, ons probeer op die oomblik om genoeg fondse sodat ons by die program volhoubaar kan maak, wat ek reg lekker werk. En die maaltye, elke dag een maaltijd aan elke leerling wordt voorzien, zodat sy breintjie optimaal kan ontwikkel. En dan het ons is altijd ingeskakeld bij de Sandhillse kliniek, zoals hulle veldtog en teen polio inspuitings gee, dan kon doen hulle ook hierso by die kry dat die mama sien nodig om kliniek toe te gaan. Ons het op die oomblik, as het kindertjies ook hierso met gedrag en as verskeie aandag nodig, waar hulle ons die sielkundige inroep. Wat ons ook verwijzing kan doen voor die sielkundige wat hulle behandeling kan kry. Ons versorg net ons kinders hierso by die kris nie. Ons verskaf ook vir hulle 'n veilige hawe waar hulle van self kan vrylik kommunikeer en ook hulle emosies toon en so aan. En ons is amper soos 'n ma, liefde, miskien liefde vir die kinders. Wat is die ouderdom van die kinders in hierdie kleuterskool en wat behels die program wat julle aanbied? Hulle is allemaal 3 tot 5 jariges en ons het 22 van hulle op die oomblik. Die skool is ons is in hierdie besig om te registreer vir 24 van hulle. En ons program wat ons volg is ons die program word genoem Blitsige Breintjies. En dis maar net om hulle gereed te maak vir skool, basiese goed te leer soos kleure en vorms en maar net groot motoriese en fisiese ontwikkeling van die kinders en fyn motories veral. En want hulle word baie blootgestel aan groot motoriese, so hulle is baie eintlik baie voor op dit, maar fyn motoriese is hulle baie agter. En ons werk ook saam met die ouers om as daar 'n probleem is, dan kyk ons en ons kry 'n maatskaplike werkster in om deel te word van veral as daar familieprobleme is by die huis en om deel te word, dan kyk ons of ons 'n plan kan uitrig om hulle te help. Badisa het 6 kinder- en jeugsorgsentrums, oftewel kinderhuise, wat kinders wat verlate, verwaarloos of mishandel is, te versorg binne 'n residensiële terapeutiese program. Ons bied ook projekte in die gemeenskap aan om kinders en jeug te bemagtig om te midde van armoede goeie lewenskeuses te maak. Dit sluit kampe, talentkompetisies en bewusmakingsveldtogte in en bied hulp aan kinders en jeugdiges in die gemeenskap wat in disfunksionele gesinne moet opgroei, maar nie noodwendig in gevaar verkeer om verwyder te word nie. Wat doen julle vir kinder- en jeugontwikkeling in hierdie gemeenskap? Ek weet, ons het in December maand het ons 'n vakansieprojek gehad waar ons met die laerskoolkinders graad 4 en 5, wat daar was 36 van hulle, 'n hantering van verliesprogram gedoen het. Ons het die eerste 2 dae 'n bietjie met hulle gespeel sodat ons gemaklike verhoudings kon bou met hulle en daarna het ons ook dan 'n groepwerk gedoen met hulle waar hulle kon situasies waarin hulle verkeer het kon erken en dan het ons vir hulle tegnieke geleer om dit te kon hanteer. Ons het nou onlangs 'n vakansieprojek gehad met jong leerders van omliggende skole en hulle het vir ons vaardighede aangeleer. Dit is nou die maak van skingborde, horlosies, ons het draadbakke gemaak, dit was baie interessant. En September komende het ons ook beplan ons om 'n naaldwerkprojek
te loods met tienerdogters. En daar gaan ons vir hulle help met die naaldwerktegnieke en vir 'n week lank. En dan ook die No Apologies reeks wat ons gaan hê met 'n omliggende skool waar ons konsentreer op die hantering van seksualiteit met die tieners. Dit is ook 'n reeks wat ons gaan doen in 10 sessies met hulle en ons het dit reeds gedoen ook by Boy Miller skool en dit was baie effektief daar. You are a social worker at the children's home. What is the profile of children that are referred to a children's home and what is the process? The profile of children that are referred to the children's home today is very different to what it was in the past. In the past, we used to accommodate the real orphaned child. Today, the profile is very different. We receive referrals from external social workers from various organizations, obviously mainly BADISA, but we include referrals from other organizations as well. The children that are referred are children in need of care that have been abused. Various abuse that takes place, child molestation, physical abuse, emotional abuse, verbal abuse. And once this external social worker has done their assessment and has been through the court process, the children are then referred to a children's home. And it is through this process where a multidisciplinary team sits together and we have a look at the referral and to see whether the program that we provide at a children's home will actually benefit the child. I'm sure everybody will agree that it's in the child's best interest to receive therapeutic intervention, specific care where needed, and that is one of the main purposes of a children's home, is to provide 24-hour care for the children to make sure they are safe when they are accommodated by a children's home. Children's homes have childcare workers that are on duty 24 hours a day, and through this process the children develop to their full potential. Akin, jy is nou 5 jaar hier in die kinderhuis. Hoe het dit gebeur dat jy hier gekom het? In 2006 het ek na die kinderhuis toe gekom. Dit was eintlik om huislike omstandighede wat ek na die kinderhuis toe gekom het. So daar was probleme by die huis en ek was opgeneem in die kinderhuis. Watter geleenthede het jy op sport en leierskap gebied behaal? In 2006 het ek met die sport begin by die kinderhuis en by die skool. En ek het baie geleenthede gekry, ek het 'n beurs gekry. En ek het al veel kere oor see gegaan vir die sport en vir my prestasies. So ja, ek het al veel sportprestasies gekry.